Goeiedag en baie welkom hier saam by die oggendoordenkings waar ons Jesus se woorde baie persoonlik maak. Immanuel, God is weer hier, Kersfees. Hy praat met my en jou. Johannes 5:32, die volgende skrif is: Daar is iemand anders wat oor my getuig en ek weet dat die getuienis wat hy oor my aflê reg is. Jesus het gister begin en gesê, hier is my getuienis, hier is my CV, dis wie ek is, dis wat ek doen, dis hoe ek lewe. Nou sê hy, op hierdie getuigskrif of hierdie CV van hom, daar is nog wat getuig oor my. Die Gees en die Vader, die drie enige God, getuig oor wie en wat Jesus is. Nou natuurlijk, die Vader getuig en die Gees getuig en die wonderwerke van Jesus. Alles wat hy doen, getuig hulle saam met Jesus, hulle praat saam met hom. Die vraag baie keer vir my en jou is, getuig God saam met my en jou? Die skrif sê dat die Heilige Gees getuig saam met my gees, dat ek 'n kind van God is. So is hier die resonansie in jou hart van, jy weet jy is 'n kind van die Here, want hier is 'n stem hier binne in jou, wat saam met jou getuig. Wanneer jou dade groei in heiligheid, wanneer jy groei in liefde, is het God wat saam met jou getuig, dat jy kind van God is, dat hy by jou is. Die vraag is, hoeveel getuienis het ons saam met ons? Nee. Hoeveel bewyse het ons, dat ons lewens verander het? Kan ander mense dit sien? Getuig ander mense saam, dat Christus, dat die Heilige Gees, dat God in ons lewe ingekom het? Kom ons bid, dat ons ook kan sê, kyk, God getuig saam met my, van my kindskap. Hemelse Vader, dankie vir al die beloftes, dat u saam wil werk, saam wil getuig, saam wil bewys dat ek die kind is. En dis wat ons vandag wil bid, Here, dat my dag vandag so anders sal wees, dat mense u en my sal sien, dat u saam met my getuig oor kindskap. Dankie daarvoor, in Jesus naam. Amen. Goed gaan, sien jou weer. Stuur vir ons jou story na info@als.org.za en indien jy ons financieel wil ondersteun om hierdie bediening op die lig te hou, kan jy na ons webtuiste gaan of jy kan vir ons 'n SMS stuur na 49724 en so 'n R30 bydra maak om hierdie bediening aan die gang te hou.